Wat 'n voorreg om vir Tuis van Self van Everest 12 Management vanoggend hier by my op die Gieldbank hierdie keer te kan verwelkom en dit om oor die ekonomie te gesels, Mnr. Tuis. Ja. Daar's hy alsa. Dis 'n nie rooi bank ja, en sê ek sê dis daar sit, jy weet maar, ja, dit alles sit werk. Dit is 'n lekker monsterkleer, is eintlik lekker warm om hier te wees. Los die hat sit president Shakazuma. Nee, dit sny. Ja, hy het om vanoggend hoor. Nee, Tuis, ons begin sommer met COVID-19. Ehm, wat sien jy sê was die ekonomiese uitkyk in Suid-Afrika? voor die pandemie Ek dink ja, ek dink ja Suid-Afrikaners maak baie keer die fout. Jy weet of dit hierdie skare weer van die pandemie wat eintlik oor ons ekonomie eintlik nou is. Want dit is presies waar ons ekonomie staan. So ons het hierdie groot monster wat Covid is wat 'n skare weer maak oor ons ekonomie. Maar daar gaan 'n tyd kom waar daai skare weer gaan wegbeweeg en dan is ons weer in die son. Jy weet en dan moet ons weer kan wys wat het ons uitgerig gekry. Waar staan ons in Swaan? So maar as ons gaan kyk na die feite en statistiek, jy weet, raak ons baie bekommerd. Want as ons gaan kyk weer waar Suid-Afrika self was voor Covid nie want dit. Ons nou gou-gou gaan backtrack na 2019-2020. Jy weet so 'n begroting. So as ons daarna gaan kyk het die begroting gefokus op enes. Hulle het gefokus, jy weet, op salarisverhogings vir staatsamptenare. Hulle het gefokus, jy weet, om ons ekonomie om in die private sektor te stimuleer. Ons het baie gefokus op Eskom en natuurlik ander state enterprises as jy dit wil noem en natuurlik jy weet om ons ook in 'n weer 'n positiewe groei te kan kry. Want 2019-2020 negatiewe groei gewees, jy weet. So Suid-Afrika se ekonomie het nie gegroei nie. So as ons daarna gaan kyk, jy weet wat COVID-19 nou kom doen het is hy gaan net 'n erger demper daap. Is amper half hom sout in 'n wond in te vryf. En as ons gaan kyk wat na dit gaan gebeur, jy weet, is ons ook baie bekommerd. Ek dink jy almal weet dit. En maar hierdie stadium weet ons is ons baie gefokus net op inentings en kan ons die dinge reg kry, jy weet, om um, rondom die private sektor, um, hierdie wat saam gerendeltye, jy weet, 'n um, afsluiting van level 3, level 4, is al dalk 'n moontlike level 5. Dit is al wat ons aandink op stadion en ek dink Suid-Afrikaners leef daarop, jy weet net om net om môre te kan oorleef op hierdie stadion. Want uh slegs noggens as ons praat na die dag, jy weet, oor die vorige vlaag, het ons gesels toe sê ja, ons het net van syfers gehoor. Vandag praat ons oor name. Mm. Jy weet, en dit is dit is so erg het geraak het. So op hierdie stadion, die Suid-Afrikaners gefokus op oorlewing en nie soveel jy weet op die ekonomie en wat eintlik gebeur nie. Ja. Dan wil ek ook okay, hê 'n mens moet verwys na iets soos die verskillende inperkingsvlakke en die die feit of Mbak wat tot dusver op die Suid-Afrikaanse ekonomie gehad het. Ja. As ons gaan kyk daarna net na nou hierdie uh, wat ons nou teruggegaan het na level 4 toe. Die onmiddellike impak wat dit gehad het, jy weet nou weer klap toerisme, die onmiddellike impak wat dit gehad het by restauranteringbedryf, in die onmiddellike impak oor die algemeen. So as ons daarna ook gaan kyk en weer eens wil ou teruggaan, jy ewesklik baie meer ook aggressiewe tipe van 'n um, gevalle ingeld teng om liggend. Mm. Nou het jy baie mense wat ewesklik positief is wat weer van die huis af moet werk. Maar 'n probleem wat ons ook gehad het, jy weet nou weer eens in in level 4, jy mense wat hulle werke verloor het wat 'n werke gekry het of 'n ander werk gekry het wat nou weer sy werk verloor. So daai daai ontwrigting, jy weet in gesinne en natuurlik in ook in die verbruiker daar buite, jy weet is is traumaties as ons gaan kyk wat die langtermyn effek daarvan kan wees. So as ons ook gaan kyk, jy weet, ehm um, uh, die regering het 'n uh, weteurs teruggebring vir wat dit werd is, want ons almal weet hoe werd dit. So ja, dit is daarso, maar jy kan nou uh, byvoorbeeld 'n ters gaan eis um, net omdat jy weet in oor 3 weke of 6 weke vanaf te kry. Mense is nou uh, wat so honger. Mense kry nou swaar. En ek dink ja, die die impak wat hierdie levels het op ons ekonomie, nie net eers op ons menshouding en op op menslikheid nie, is is traumaties. Ja, en sommige sektore trek so 'n bietjie swaarder as ander. Ja. Maar nou word Suid-Afrikaanse veerkragtigheid ook oor die algemeen uitgewys. Stem jy saam daarmee? En wat sou jy beskou as 'n 'n realistiese tydsraamwerk, jy weet, wat die herstelproses betref? Elsous as ons gaan realisties wees. Okay, dan ons gaan kyk hoe veel mense is eintlik ingeënt teenoor COVID-19. Dan gaan kyk ons na statistiek van dalk 3.5 miljoen. As dit akuraat sou wees, so ons is nog eers naby aan 10%. Jy weet van ons totale um, populasie wat al inentings ontvang het nie. Om, ons het onsself nou al geverg na na die na die China inenting toe, selfs al geverg jy weet om te gaan kyk na Sputnik. Jy weet so ons gaan kyk na baie alternatiewe inentings wat hierdie hele proses kan verspoed. As ons gaan kyk ook in die week Brittanje het hulle maskers af val. Jy weet, soort van anderwoorde, hulle het gesê eenvoudig, hoorie, ons gaan aan. Amerika is op presies dieselfde 'n uh, uh, yeah. lengtebaan. So as so ons daarna gaan kyk, die wêreld gaan aan. Ja, Brittanje byvoorbeeld 30, 35000 gefalle 'n dag, maar hulle het 16 sterftes. So dit wys klaar hulle het 'n immuunstelsel gebou. Ja, mm. so nou word COVID-19 by hulle gesien as 'n gewone griep. By ons word dit gesien as as 'n doodstraf by baie ouderdomme. Jy weet, en dit is die realiteit. Hoe vinniger Suid-Afrika kan inent, hoe vinniger kan ons op hierdie nomies herstelpad kom en hoe vinniger kan ons ook sê maskers af en ons kan aangaan met ons lewens. Maar die probleem wat ons altyd het, ongelukkig, die kortsigtigheid, jy weet, van ons regering, baie kere, jy weet, stop 'n klomp dinge in ons pad, in die privaat sektor, in die ekonomie, op groei, op enigiets of wat daar uiteindelik uitgeneeset kan word wat kan suksesvol wees, mm. is dit half altyd daai ja, jy moet die big boy of big daddy gaan vra en dan kry jy ou nie altyd jou sin nie. En dan wanneer 'n mens fokus op iets soos balans, ek meen ons het nou gesien aangepaste vlak 4 van die inperking. Uh mense is aangemoedig om, jy weet, plaaslike restaurante ensovoorts, veral die restaurante te ondersteun met wegneemetes. Maar maak dit of of kan dit werklik 'n verskil maak wanneer 'n mens in agneem dat Suid-Afrikaners vir die algemeen ook maar bekommerd is en amper uh ek wil amper sê meer fokus op die opbel finansies. Ja, verseker, as ons ook gaan kyk, jy weet die werkloosheidsyfer, waar dit waar op dit nou heuldiglik trek. Die eerste kwartaal se sy syfer het deurgekom 17,2 miljoen Suid-Afrikaners is werkloos. Jy mm. weet wat werke gehad het en wat net eenvoudig opgegee het om selfs verder te gaan werk soek. Nou bedoel ek wil dit weer sê, 17.2 miljoen mense Maar as jy die impak wat dit het op 'n lang termyn is natuurlik wel, as dit aangaan soos wat dit aangaan, word daai outomaties meer. Nou praat ons eers van jou jeug nie. In die jeugstatistieke sal 75% jeugtigdes wat werkloos is. En ons almal weet hoe werk dit. Okay, sodra mense swaar kry, jy sal selfs gaan steel om te kan oorleef. Okay. En dit sit 'n baie groot druk op Suid-Afrika. Ja, ons het social grants wat ons in elk geval begroot voor, maar daar's nie genoeg daarvoor nie, want dit sit weer eens druk op CRP. Wie ja. nou gaan ons hier heeltemal weer terug. Jy weet om te sê oké okay, maar ehm um, is dit positief vir ons ekonomie, jy weet om eh uh, COVID-19 so vinnig as moontlik uit te rol, jy weet die innentings definitief. Jy weet maar ons probleem is die backlash wat ons gaan hê na hierdie ding. Gaan baie meer traumatieser wees as wat die gewone verbruiker daar buite weet. En dit gaan definitief sy sak tref. Mm. En wanneer jy spesifiek kyk na iets soos werkloosheid wat uh, hierdie groot probleem veroorsaak, eh uh, is dit selfs dan nou in die geval van werkende persone en die werkersmag nie waar nie. Ja. So, jou probleem wat ons het met die mense wat wel werk het. Nou sit ons met 'n inflasiekoers wat letterlik amper teen 1 basispunt per maand hardloop. Okay. Ja. Wat Suid-Afrika nog nooit gesien het nie. So ons was gewenlik aan 'n average van so kom ons sê so 6 tot 6,5% oor 'n jaartermyn. Nou sit ons al klaar by 6% en ons is by Julie. Okay. So ons hardloop amper 1% per maand. So Suid-Afrika raai risiko van tussen 10 tot 12% se inflasie net vir hierdie jaar wat ons nog nooit gehad het nie. Maar jou impak realisties wat jy het op dit is jou private sektor dis salarisverhogings nê. Okay, vir die laaste jaar, nou vir die laaste 2 jaar. Okay. So nou daai wat die effek wat hy daar gaan hê. Onthou, daai persoon was afhanklik van 'n 6-7% salarisverhoging gelyk staan aan inflasie. Nou sit jy met 2 jaar se so inflasiekoerse wat dalk hartlik 1 van 8% na 10%. Jy so sit met 'n scenario in 2 jaar van dalk 8-10% se so inflasiekoers wat op is, maar salaris het gestagnant gebly. So jy sit met 'n wat so 'n korting van trend 20-25%. Nou praat ons van gewone verbruikersinflasie. Ons praat hier van wat so 'n kom krag nie. Ons praat nie van petrol nie. Ons praat nie van gewone lewensgehalte nie. So daai goeders en daar gaan wel dat tekortkominge kom. Die mense wat werkloos is op hierdie stadium is sou to, toekomstige hoop vir hulle ja ra is, maar net in die privaat sektor en maar die privaat sektor word teruggehou op hierdie stadium, jy weet, om daai werkskepings te kan vorm. Mm. Natuurlik, jy weet, weer eens daai daai insigtigheid. Ja. Yeah. Wat is die impak van werkloosheid op die algehele Suid-Afrikaanse ekonomie? Die probleem wat ons daar het is baie eenvoudig. Dis belasting. Okay. So in 'n ander woord, as ons nie wat so 'n werkskeping kan hê nie, het ons nie belastingbetalers nie. So in 'n ander woord, dan gaan ons minder belasting kan heen het wat som in. Selfsde ook met verbruikers wat som ehm um, um, span daar is. So met ander woorde 'n persoon wat 'n gewinne salaris verdien, kom ons sê van 6.500 rand, gaan gebruik dit by Spar, Pick n Pay, Shoprite of Pra checkers, wat ook al die geval is. En daar betal hy wet. So weereens daai gaan ook na die regering toe, wat die regering stimuleer om ons ekonomie te kan stimuleer. So die probleem wat jy daarso het, daar gaan ook 'n gaping kom waar jy dalk jou middelklas kan verloor in Suid-Afrika, wat jy net 'n hoë inkomste klas en 'n lae inkomste klas kan hê. En teelike belasting implikasies op jou hoë inkomste klas kan enigiets dan hardloop van 45 dalk na 55%, wet kan daar kersien word oor 'n klomp impak wat nog 'n gevolg trekking tot dit kan hê. Mm. So weer een, so dit dit is dit is, is regtig ware demper. Die pandemie het ons of sommige Suid-Afrikaners ook 'n uh, gedwing om noodgedwonge besluite te neem en te kyk na alternatiewe opsies soos die sogenaamde payment holiday of soos hmm. mense dit nou 'n betalingsvakansie noem. Dit ja. is soos die COVID-19 verligtingsfondse hmm. en miskien selfs skuld aan te gaan in die proses. Ja. So wat is die impak van so iets oor langtermyn? Baie goeie punt wat jy daar maak Elsa want dit is dit is weer eens waar kan aansluit om te sê inflasie wat weghardloop. Daar's nie salariseverhogings wat gebeur in die laaste 2 jaar nie. Die enigste manier wat jy inflasie kan terugbring is om rentekoerse weer op te stoot. OK. Nou sit ons byvoorbeeld daar punte prima van 3,5% Ok. En jy kry baie instansies wat nou sê ja, kry nou weer vir jou verband. Dis die beste tyd om eieendom te koop. Eieendomsbelegging is nou reg. Jy weet markte is laag. Jy mm. kry goeder op auctions. Jy weet daai tipe van goeder of jy gaan tap in op krediet. Jy weet net om te kan oorleef op die einde van die dag, want maar dis teen 3,5 dalk prima plus 2. Jy weet op die einde van die dag wat jy jou skuld moet terugbetaal. Maar dan gaan 'n stadium kom waar die reservebanke kan erns en dan sê man, nou moet ons ons prima opstoot yeah. om natuurlik ons inflasie te kan laat afkom. Nou sit jy met ou wat skuld aangegaan het en dit dalk gediensteen 6,57%, nou ewesklik met 'n die begindienst teen 10 10,5%. So weer eens dis daai daai potjie wat hom gaan tref om te sê maar geen salarisverhoging nie, inflasie van 18% oor 2 jaar en wat sou nou na net kom tref 3 tot 4% meer rente betaal op my skuld. Mm. En ek dink jy verduidelik dit altyd so mooi en prakties en daarvoor het ons groot waardering Sanktie. maar ons gaan ninde verder gesels, so bly gerus ingeskakel vir die res van hierdie ekonomiese gesprek. Ons gaan voort met vanoggend se ekonomiese gesprek met Thys van Sael van Everest 12 Management, weer eens welkom Thys. Ek het nie heersy vir die, die kamer verlaatiese so nie, ek sit dit waar ek is. Maar... <laughs> Goed, ons is baie bly dit te hoor want ek wil baie graag fokus op die rand. Waarom is die rand so wisselvallig? As ek dink is baie eenvoudig. Ehm um, ek het al oor dit ook al gesels voorheen ja. en ek dink jou baie ekonomie het dit ook al baie goed al verduidelik aan die verbruiker daar buite. Maar ehm um, dis 'n absolute ding van offerende maand. Jy weet die, die dollar is een van jou wisselkoerse wat nie gebeuk word deur 'n goud uh, indeks nie. Ehm um, in die wêreld. Jy weet so met ander woorde hoe meer die dollar op te maand is, jy weet hoe meer wat gaan sy waarde op op die ander van die dag. Want baie eenvoudig, jy weet wêreldekonomie is gebaseer op invoicing stelsel van dollar. Jy weet dit so 'n ander worde invoere uitvoere daai uit van goederes word op die dollar indeks geplaas. So en as ons gaan kyk oor die laaste jaar jare en 'n half, jy weet, was die dollar onder druk gewees nie net op die rand nie, maar reg oor die wêreld, maar onthou die ekonomie het gestop reg oor die wêreld. So die ekonomie se spoed het gestop reg oor die wêreld. Maar wat die Suid-Afrikaanse rand so sterk gemaak het teen met die dollar is, ons is eintlik een van die mees manipulerendste wisselkoerse in die wêreld van ontwikkelende lande. En, ons is ons is eintlik nomer 1. Is ons daarna wil gaan kyk. Die dit daarvoor is ook jy kry hield hunters ok so nou kry jy amerikaner of jy kry 'n ou in Europa wat ook al uit in die eerste wêreld land sit en nou gee sy 'n be 'n be beleggingsvorm sy byvoorbeeld dan op geldmarke of of op government bonds is of wat ook al jy konservatiewe tipe belegger mm. geen vanome nul tot 'n minus ok so met ander woorde hy gaan dit nou nie meer daaronder plaas nie so wat dan nou gebeur het is 'n groot stimulering sien op government bonds in Suid-Afrika so 'n klomp ouens het hulle kapitaal geskuif want hulle het 'n baie goeie rand gekry weet jy weet teenoor sy het temas hy dollar en hy kry dan nou 'n goeie yield op die hande van die dag, korttermyn. Maar wat dan gebeur is sodoendra hy weer sy tipe van groei weer kan kry. Sy so offerende maand weer optel op die dollar wêreldwyd dan onttrek hy homself maar net weer hier. En dis waar ons weer een sien ons is by 16.60 16 dan 50 15 14 30 en 'n hartklop heeltydse so wisselvallig. Maar die grootste rede daarvoor was is natuurlik kommetiteit uitvoere. In my opinie, die kommetiteit uitvoere oor die laaste kom ons sê 6 maande was enorm geweest. Want die rede daarvoor is weer eens ander Buitelandse wêrlde moet kommoditeite aankoop om nuwe valute te kan uitreik. Okay, so met ander woorde en waar ook al moet hulle 'n nuwe valute uitreik, is om hulle eie ekonomie te stimuleer, te bly stimuleer. Ons het nou net daaroor gepraat hoe ek s's so ons noemers, hulle het dit aleno met ander goeder. Maar die groot ding is dan natuurlik, jy weet, het ons rekordhoogtes gesien en natuurlik het ons dit ook gesien, jy weet, op die volume op die JSE. Ons so gaan kyk, jy weet, op kommetiteitsaandele. So, ehm um, daai was maar jou grootste redes gewees, so government bonds, so stimulering en natuurlik ook uitvoere van kommetite. Om daarbey aan te sluit, wat is die gevolge op binnelandse beleggings as die rand swakker en andersom? Kyk jy ehm um, daar gesels oor byvoorbeeld oor bateselfonde. Jy weet, so as jy gaan kyk, jy kan Ieder kan jy wat somme jou kapitaal self oorskuif, jy weet tot jy 1 miljoen rand limiet wat 'n persoon in sy privaat ouderdomigheid het, of hy kan aansodien by die Reserwebank tot en met 10 miljoen, okay? So of dan 'n basiesiewe kan hy 'n bateselfonds gebruik, enige platform wat geakkrediteer is daarvoor. En dan word sy geld basies buite belê in kom ons sê op S&P 500 die Nasdaq die Dow Jones, wat sy aandele ookal dan op beskikbaar is wat geselekteer word deur die finansiële adviseur of dan die fondsbestuurder, maar dan kom sy opbrengste te weë terug na Suid-Afrika toe. So dan gaan dit deur die wisselkoers. So as jy byvoorbeeld nou vandag aangekoop het teen R14.30 vir argements onthawe en na 'n maand realiseer jy jou eerste inkomste byvoorbeeld en jy dalk 1 of 2% gemaak en op oorseese markte en hy's teen R14.80, dan maak jy nie net op die 2 of die 3% so groei wat jy op die markte gemaak het nie, maar ook op die wisselkoers, mm -hmm. maar vice versa. Okay, so met ander woorde, jy kan byvoorbeeld nou 2% in 'n kwartaal of 3% op 'n kwartaal maak, maar in daai kwartaal het sy by wat van R14.30 af gegaan na R13.90 toe. Dan kan ou baie keer weer minder ontvang. Jy weet wat weer gaan terugkom. So jy het al daai wisselkoers ding wat 'n rol kan speel. Maar sodoor ou bateselfonde gaan of jou kapitaal in buiteland wil plaas, dan is jy gefokus op langtermynbelegging. So daai sien tipe van 'n belegging wat jy dink jy, jy gaan nou vinnig doen, jy gaan vinnig 'n klomp geld daai uitmaak en jy gaan uithardloop nie. Dae sit, dit is besig om ons baie vinnig in te haal, maar ek wil graag hê mes moet fokus op die Johannesburgse aandelebeurs want jy het nou net daarna verwys. Hoe het die JSE presteer oor die afgelope 5 jaar en waarom het ons 'n sterk prestasie op die JSE gesien in die begin van 2021? Ja. So as ons gaan kyk oor die laaste 5 jaar, letterlik 5 jaar terug, so 55000 basispunte op volume op JSE, heiligliks raakse het so aan die 67000 punte op op die, die JSE. So as ons daarna gaan kyk, is dit op 'n average van 7,5%. Jy weet met 'n inflasiekoers van 6% plus. So Suid-Afrikaners het homself eintlik verarm op die JSE. Maar as ons nou gaan kyk oor die laaste 12 maande, ja, het ons byvoorbeeld nou 20% groei gesien. Maar nou gaan kyk ons op volume. Okay, ons gaan kykie op fisiese sekere aandele en ons kyk op die volume wat gegroei het. En weer eens as jy daarna gaan kyk, kyk jy na Naspers, jy kyk na Process, jy kyk na Inplat, jy kyk na Sabania en jy kyk na Anglo. So weer eens is daarsoos jy top 3 van wat son kommetite en die ander twee tegnologiese maatskappye. So as jy in enigiets anders te was, het jy maar nou jou normale average gekry van 6% plus. So as jy gou gaan kyk, daai vyf aandele wat ek nou net vir jou genoem het, is hoë risiko aandele ook. Jy weet so 'n normale belegger wat se sommer in daai tipe van fondse geallokeer nie. En sou jy sê dis nog nie moeite werd om na die JSE te kyk 'n uh, raakende uh, belegging. Ek sou sê ja, uh, maar jy moet baie meer konservatief wees. Ek sou sal eerder sê ja in plaas daarvan jy weet om na gebalanseerde tipe van fondse te gaan kyk of na of selfs 'n 100% equity fond te gaan kyk, dat jy vir jouself byvoorbeeld 'n uh, industrie gaan selekteer. Jy weet om te gaan kyk, gaan ek fokus op retail, gaan ek fokus op industriëel, gaan ek fokus op kommoditeite, jy weet, en dan gaan ek basies my besluit saam met my finansiële adviseur volgens dit maak. Want is daar nog groei potensiaal op die JSE? da da sou altyd wees maar dit gaan nou daai ding wees van ja ek kan nie byvoorbeeld in die top 40 al 40 aandele gaan koop nie nou gaan ek baie selektief moet wees nou gaan ek met sê okay maar nou gaan ek eerder vir my vyf aandele selekteer jy weet dan gaan 'n klompie geld dan eerder maar weer terugsit in die geldmark of 'n bonds of wat ook al die geval is wat en dan ook natuurlik diversifiseer oor see is baie belangrik in 'n neutedop watter tipe ingrypings kan die suid-Afrikaanse ekonomie red dis die private sektor. Ons so, sê die private sektor is die enigste sektor wat Suid-Afrika se ekonomie gaan red. Jy weet en ek wil 'n voorbeeld gebruik. As ek byvoorbeeld vandag 'n nuwe huis bou. Okay, en ek bou hom van scratch af. Okay, my fondasie mm. is gegrou, my eerste baksteen is gelê tot my dak is klaar. Okay. En ek vat 20 jaar, jy weet en ek verf hom nie eentkeer nie. Ek verander niks aan die huis nie. Ek teel hom nie bietjie uit nie. Maak hom nie mooier nie, niks nie. Wat gaan gebeur na 20 jaar? Hy gaan begin uitmekaar uitval. Okay kyk ek na my huis. Okay, vir die volgende 20 jaar, gaan hy staan vir 100 jaar en gaan eventueel 'n museum word. Okay. En dit is wat ek wil meëindig. Is om te sê dat die privaat sektor weet hoe om na ekonomie te kyk. Jy weet, en as 'n ou gaan kyk na beleggingsgeleenthede, gaan kyk binne in die privaat sektor as jy baie goeie groei wil hê op die einde van die dag. As jy byvoorbeeld nie wil gaan vir 'n 7 tot 'n 10% average nie, want daar's baie geleenthede in privaat sektor. En dis ook die rede uh wat die kykers moet oorweeg wanneer hulle jy weet so daai tipe besluite wil neem onkundig ja. is dit om raadpleeg soos Everus Wealth Management Ja presies ons is daar buite ons is al buite om um, aan adviseur se kliënte te wat soms te steel of enigiets soos dit nie maar ons is definitief al buite om ons opinie te lewer jy weet en maar en, en, en dis juis hoe kom ons doen wat ons doen op 'n daaglikse basis ons maak mense gemaklik ons maak hulle op die einde van die dag gerus en ons bou vir hulle portefeuilles wat hulle pas volgens hulle risiko profiele hulle uitdrome en natuurlik hulle behoeftes Dais wat 'n heerlike gesprek. Baie dankie Elsa. Was lekker. Terwyl dan tuis van self van Everest Wealth Management en jy kan met hulle kontak maak deur die woord belê te SMS na die nommer 45906. Onthou net SMS se kos R2 en bes en fees geld. Kom ons gaan groet.